Uit Windhoek in Namibia stuur Tina Goldbeck een baie interessante video van een boomslang wat duidelijk in die donker probeert om in een vinknes in te komen. Nou, die eerste interessantheid hier is dat boomslangen is niet bekend daarvoor dat hulle in die nacht rondbeweeg nie. Hulle is uitsluitlik daglewend. Maar ik wonder of hier nie dalk een sterk tuinlig was wat die slang dan die voels kon raak sien nie. Hy het hulle gekry, hulle het uitmuntende sig, maar hulle kan ook die lucht aftas vir reuke. So ek vermoed in hierdie geval het die slang die nes geruik, daar is daar kleintjies of vars eiers in, maar was onsuksesvol. En dit is natuurlijk hoekom vinke hulle neste aan sulke swaaiende takke maak. Doch, baie interessant. Uit Durban in Natal stuur Francis Derks een baie interessante video van wat mij lijkt na een tuinslak bezig om een platworm te vreet. Ek sou die teenoorgestelde verwacht het, want hierdie worms is baie, baie agressieve predatoren. Duidelijk het die slak die oorhand hier gekry. Kyk een mens na die vlek hier, achter die wit vlek, achter die slak, en die worm, wonder ek of hierdie platworm nie raak getrap is door iemand, maar nie dood nie. En die slak sy kans nou waargeneem het om te vreet aan die worm. Een baie, baie interessante video. Uit Skoemans Kloof stuur Reinet Gryling iets baie, baie interessant. Van een blauw aap wat tussen de groep ander beweeg, maar die oomblik as hulle aanbeweeg, loop hy letterlijk op sy voorpote. Dit is soos, bijna soos een gymnas wat sy stert vorentoe gooi vir balans en dan so oor die weg kom. Ek het een vermoede dat hierdie aap sy achtersteewe dalk seer gekry, die bene of selfs die rug, en dat hy heel moontlik net eenvoudig aangepas het om so oor die weg te kom. Maar hier is 'n extreme aanpassing en een mens is absoluut verstom dat die dier so oorleef. Toch wys dit jou, waar daar een aap wil is, is daar een aap weg. Philip Kotze was in die Kalahari by Mata Mata, waar hy hier die verstommende toneel afgeneem het van twee mannetjie dwergvalke wat met mekaar beklei op die grond. Nou, mens wonder wat gaan nie aan. Ek moet nou maar raai en ek dink dit gaan oor territorium. Meeste mannelike roofvoëls het 'n territorium wat hulle actief beskerm teen ander mannetjies. En hier het hulle hulle pote gesluit, hulle lê op die grond. En ek dink dat die geveg is geritualiseer. Want as hulle mekaar met die bekke sou toetakel, dan gaan daar groot beserings kom. So, baie diere het hier die ingebouwde buffers om seker te maak dat hulle nie sterf in die konfrontasie nie, maar wel dat die sterkste voel wat die langste kan uithou, gaan dan boebaas wees. Dit is een absoluut boeiende stuk werk. Uit die Kruger Nationale Wildtuin stuur Ina Kraus een baie interessante aantal foto's van een kameelperd met een groot knoets tussen die horings en op die voorkop. Nou Ina, ek vermoed dat het een vrat is wat veroorzaak is deur een papillomavirus. Nou, ons weet dat papillomavirusse baie agressieve en aansteeklike virusse is en vooral te doen het met velletsels. Mens kry dit by baie ander hoefdiere ook. Vermoedelijk, en een mens kan dink, daar was dalk een klein besering waar die virus kon toegang kry. Dalk was dit een van die renostervoels wat een infectie aan die bek gehad het en de bosles daar gepik het. Hoe dit ook al sê, hierdie is duidelijk een vrat. Ek vermoed ook, as ek om so kyk, dat hy maximum grootte bereik het en nie verder gaan, mens kan net hoop dat dit nie verder gaan versprei nie. Maar baie, baie interessant, dankie.